Julle, die storm in Kaapstad en in die Kaapse provinsies is besig om chaos te saai. Vir die van julle wat die updates gevolg het, sal weet dat môre, Dinsdag, is die skole in die Wes-Kaap toe nadat 'n mother of a koue front die Kaap provinsies getref het. Daar is so wat 8 weather warnings op die oomblik tans ge-issue en meer. Dramatic footage, julle, van dakke wat afwaai, trees that's been uprooted en meer is besig om op sosiale media, mind the pun, soos 'n wildfire versprei te word. En wat's meer, daar was selfs 'n brug tussen Union Day en is dit Karoo Dou verwoes in die storm, soveel so dat die dorpie nie accessible was vir 'n hele dag nie. Daar is ook large sea swells, met ander woorde moerse golwe, observe op die coastline van Kaapstad. Veral om Three Anchor Bay en Mohill, is dit Viewpoint? Skussie, ek ken nie hierdie area so goed nie. En hierdie weer word verwag dat dit tot Woensdag sal persist in die Kaap, Wes-Kaap, Noord-Kaap, Oos-Kaap se dele. Julle, experts is konflikte. Daar's een kant experts wat sê, weet jy, hierdie flood is nie so erg nie en dat ons die al gesien het soveel keer oor die laaste 100 jaar. En dan het ons die experts wat sê, hoorie, die was 'n moerse storm en dit kan vergelyk word met die vloede wat in KZN was. Was dit in 2023? En wat meer, hulle sê dit gaan nie gou ophou nie. Julle, ons het 'n above average rainfall season gehad vir summer, wat lyk my nou, mind for the pun again, oorspoel in herfs in. Daar word ook gesê dat as die temperature of die kondisie so aanhou, kan ons ook 'n nat lente verwag wanneer ons eventueel hierdie winter oorleef. Daar word ook predict dat daar 'n sterk El Niño later in 2026 gaan ontwikkel. Met ander woorde, julle, HKGK, it ain't gonna stop. Hoe gaan dit in julle area? Hoe oorleef julle? En share bietjie julle experiences met hierdie koue front. Dit is maar die tweede koue front hierdie winterseisoen, of eintlik is dit herfs, en hulle voorspel dat dit twee van vele meer gaan wees. Shout out vir die mense in die Kaapse dele en asseblief bly warm, bly veilig en like, share en comment vir meer updates. Dit was bietjie nuus in 'n nutshell met julle favourite Friskie Mariski. En voordat ek vergeet, die Department of Cooperative Governance het 'n national disaster aangekondig vir die Wes-Kaap, die Noord-Kaap, die Oos-Kaap, Noordwes, Vrystaat en Mpumalanga. Wat die fok gaan aan met die weer, julle?